Hallo maats, is lekker om weer vandag by julle te kuier en kyk, ek het vandag vir Tannie Ronel, sy kuier saam met my hierso. Sy gaan nou vir ons iets spesiaals leer. Ek kan nie wag nie, ek is eintlik so opgewonde, want ek wil dit graag ook sien. Maar voordat ons begin, wil ek eers hoor, kan julle nog ons versie onthou van laasweek? Ons onthou versie. Dit het ons gesê, bid sonder ophou. Tannie Ronel, weet jy waar staan daai versie? Ja, 1 Tessalonisense 5 vers 17. Oh, sy onthou mooi. Ek hoop julle het dit ook onthou. Maar hierdie week leer ons hoe om te bid. So, laasweek het ons geleer hoekom ons bid. Nou leer ons hoe om te bid. En weet julle wie het ons geleer in die Bybel hoe om te bid? Jesus het sy disippels geleer hoe om te bid. Hulle het gekom en gesê, "Leer ons om te bid." Toe sê hy, "Dit is hoe ons dit moet doen." En daai gebed se naam is die Onse Vader. En dit staan in Matteus 6 vers 9 tot 13. Dit is waar jy dit kan gaan kry. Maar ons gaan gou-gou vir julle deur elke versie vat. En net kom ons kyk of ons weet waar dit is. Ek gaan prentjies wys vir jou, Tannie Ronel. Wat dink jy, jy gaan kan weet wat dit is? Ek hoop so. Okay, kom ons kyk. Kyk hierdie ene. Ah, onse Vader wat in die hemel is. Mooi, jy's nogal goed met hom, né? Kom ons kyk of jy hierdie ene weet. Laat U naam geheilig word. Laat U naam. En wat beteken heilig? Dit beteken mos belangrik. Ja. So ons moet weet hoe belangrik is God se naam, né? Ooh, ek weet nie of jy hom gaan kry nie. Laat U koninkryk kom. Kyk, dit lyk soos 'n kasteel. Laat U koninkryk kom. Ja, en hy gaan saam met hierdie volgende prentjie. Waar ons gaan eers sê, laat U wil geskied. Ja. Soos in die hemel, net so ook op die Aarde. So laat U wil geskied. Dit beteken so mooi soos wat dit in die hemel is, so mooi moet ons dit ook hier op die aarde doen. Dis né? reg. So ons moet nie verkeerde dinge doen nie. En dan hierdie ene, Gee ons vandag ons daaglikse brood. So God voorsien in ons behoeftes. En Oeh, hy is moeilik partykeer. Dis regtig 'n moeilike een, die is vergeef ons ons skuldes net soos ons ander vergewe. Dis reg. Dis partykeer moeilik, né, maat, om boelies te vergewe. Is dit maklik? Maar wat het Jesus kom doen? Hy het aan die kruis al ons sondes uitgevee. So ons moet ook eintlik boelies kan vergewe, nê, of vir boetie of sussie as hulle ons seermaak. Kom ons kyk die ene. Dis en lei ons nie in die versoeking nie, maar verlos ons van die O, hy gaan bose. saam met die prentjie. Dis hy. O, jy is nog voor my, nê? Dis hy. Lei ons nie in die versoeking nie. So dit beteken ons vra vir God om ons te help dat ons nie verkeerde paaie vat nie, maar laat ons net sal luister na sy stem. So ons vra eintlik, hou ons oë bloot en ons oë toe vir al hierdie verkeerde dinge, om lelik te praat of lelike dinge te doen of lelike dinge te kyk, sodat die bose moet wegvlug van ons af. Ooh, kyk hierdie mooi Dis 'n ene. mooi prentjie. Wat sê hy? Hy sê, want aan U behoort die koninkryk en die krag en die heerlikheid tot in ewigheid. Dit beteken dit hou nooit op nie. Dis reg. So God hou nooit op nie. Hy hou nooit op goed wees Hy nie. vergewe ons vir altyd. Oh wow, hy is ons pappa. Ons moet weet hoe belangrik hy is. Hy wil hê hoe dit in die hemel is, moet dit hier op aarde wees, né? Nee? Hy voorsien in ons daaglikse behoeftes, jou klere, jou kos. Hy wil hê ons moet mekaar vergewe soos hy ons vergewe het. En hy lei ons op die regte pad, laat ons nie verkeerde paaie vat nie. En hy is tot in ewigheid dieselfde. Hoe wonderlik is dit nie, maat? Ek hoop julle gaan gaan in hierdie week hierdie padkaart wat God vir ons gegee het om te bid, dat julle dit sal gaan doen. Kyk. Nou dat ons al hierdie geleer het, maats, gaan Tannie Ronel gou-gou vir ons wys hoe om dit te onthou. Tannie Ronel, ek wil sien, wys ons Ek gaan dit op 'n baie spesiale manier vir julle leer, deur dit vir julle te sign in sign language. So ons begin hier te sê, ons Vader. wat in die hemel is, laat U naam geheilig word. Laat U koninkryk kom. Laat U wil geskied soos in die hemel, net so ook op die aarde. Gee vandag ons daagse brood en vergeef ons ons skulde, net soos ons ons skuldenaars vergewe. Dis vergewe. Okay, vee dit weg. Ja, jy vee jou sonde weg. Dan lei iemand, lei ons nie. So dit is lei ons nie in die versoeking nie, maar verlos ons. En dan soos die duiwel het ons hoor, is van die bose. Want aan U behoort die koninkryk en die krag en die heerlikheid tot in ewigheid. Amen. Oh wow, dankie, Tannie Ronel, daai was baie spesiaal. Maats, gaan leer dit, né? Asseblief. En julle moet 'n lekker week en 'n lekker dag hê. Totsiens.